Baie welkom by ons vierde video wat gaan so 'n bietjie oor hoe leer ons lees met die Gees. Die vraag wat ek vandag vra is: wat doen die Heilige Gees wanneer ek lees? En dit is 'n breë vraag, maar om my te help, vra ek myself of ek neem my na die herinnering toe: wanneer het ek dalk al gesê God het hierdie vir my gesê of God het my hierdie laat doen? En dit is 'n baie breë stelling of 'n baie groot ding om te sê. Maar wat my eintlik daarmee help om daar te dink, is meer dat God my help om te onderskei wat gebeur. Want ek moet sê, ek voel baie keer 'n klomp baie ernstige gevoelens. En ek het onderskeiding nodig om te bepaal, is dit van God af of is dit iets wat ek nou maar net voel? Om eerlik te wees, sê ek, gebruik ek nooit die woorde om te sê God het my gesê ek moet die volgende sê nie. Wat ek wel doen, is wanneer ek 'n ernstige gevoel het, dan is daar vier goed wat vir my baie belangrik is. Die eerste is om vir myself te sê dat ek kan nie iets voel wat teen die Bybel gaan nie. So die Gees lei my binne in Bybel lees om dit wat my ervaring is wel te weeg aan dit wat alreeds in die Bybel staan. Soos byvoorbeeld, ek lees van moord in die Bybel. Ek lees van kwaad word. Ek lees van mense wat ver weg trek. En nou moet ek seker maak dat ek vat nie dit asof dit nou vir my gesê is nie. Ek gaan weeg dit aan dit wat Jesus alreeds gesê het, hoe Jesus geleef het. So, eerste ding is, ek weeg dit aan die Bybel self. 'n Tweede ding waarmee die Gees my help, is ek weeg ook dit wat ek lees in die Bybel in my eie gebedslewe. Ek is 'n voorstander van vrede en dat vrede moet my lei in my interpretasie ook van die Bybel. As ek daar iets lees en ek is ontstel daaroor, dan gaan bid ek daaroor en ek probeer vrede vind in my gebed om dit te kan verstaan. As ek daar bid en ek kry nie die regte woorde nie, dan sê ek vir myself, maar Stefan, dit beteken jy is net nog nie reg om daaroor te praat nie. Ek moet eers die woorde vind in my gebed om die vrede te kan ervaar om daaroor te praat. 'n Derde ding wat vir my regtig belangrik is, is die gemeenskap van gelowiges. Mense rondom ons. Dit wat ek raak lees in die Bybel en ek weeg dit dan aan die res van wat ek van die Bybel verstaan, van Jesus se groter verhaal. En ek gaan dan ook in my stilte tyd in en ek weeg dit daar om seker te maak dat die vrede lei my. Ek bring dan daardie gevoel, daardie ernstige gevoel wat ek dink God vir my gee, bring ek na die gemeenskap van gelowiges toe. Meeste van die tyd mense wat ek vertrou dat hulle ook 'n pad met die Here stap. Dis dalk 'n ander dominee, dis baie keer 'n ou oom of 'n ou tannie in die gemeente wat meer wysheid het as ek. En ek deel met hulle wat ek voel en ons vorm dan saam aan daardie ervaring. Ons probeer uitpluis, wat is dit wat ek regtig voel? Wat lê onder dit? So ek wil jou uitnooi, wanneer jy dalk die gevoel kry dat God sê vir jou iets of God wys vir jou iets of God maak iets vir jou bietjie meer duidelik, wil ek jou vra, het jy al dit geweeg aan Jesus self of in jou eie gebedslewe? Of het jy dalk al dit bespreek met 'n gelowige, iemand wat 'n bietjie meer wysheid het of iemand wat jy vertrou? Dis die moeite werd, probeer dit.